Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 ek lees weer Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir hierdie week se les hierwaarin ons so baie kon geleer het. Waar die Gees tot ons harte gespreek het. Here dat ons moet regmaak want ons lewe is werklik in die tyd van die einde. Hemelse Vader, seën ons asseblief in ons laaste les vir hierdie week. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons laaste les vir die week. Ons is vandag by Vrydag 17 Maart. En vir verdere studie het hulle ehm um, Nou aan aan hierdie so skree na Christus. Die eerste klein paragraaf, ek wil dit vir julle lees hierdie. En dan hierdie tweede paragraaf, dis 'n groot paragraaf net voor die vraag vir bespreking. Gaan lees dit gerus. Die van u wat nou nog nie 'n lesboek het nie. Volgende week is ons laaste les vir hierdie kwartaal, maar hierdie lesse is nog steeds beskikbaar op ons webtuiste. Gaan kyk daarso na sabbatskoles.weebly.com. Jy kan ook na ons Facebook toe gaan waar die les elke dag daarop gesit word. As u nie die les het nie en dan hierdie paragraaf ook wil lees. Baie insiggewend en dit praat oor die rykdom van die kerk en wat se invloed dit op ons kan hê as kerk. Baie interessant gelees en gerus. Maar hierdie eerste gedeelte sê hoewel ons nader aan die Bybel teen rykdom gewaarsku word nie, is daar ook niks in die Bybel wat sê dat rykdom iemand se geestelike groei aanmoedig nie. Om die waarheid te sê, Die gevaar is dat die teenoorgestelde kan plaasvind. En dan hierdie aanhaling wat nou hierso is wat sê liefde vir geld, die hunkering na rykdom is die goue ketting wat hulle, die mens, aan Satan bind. En dit is so waar, né, nee, so mense daaroor dink. Welkoms gaan ons vra toe vir vandag vir die, vir die einde van die week. En ons het drie vrae. Die eerste vraag Al is ons nie ryk volgens die wêreld se standaarde nie, waarom moet ons nog dan versigtig met ons gesindheid teenoor geld en weelde wees? Wel, ons moet versigtig wees want daar is vir 'n rede gebod wat sê jy mag nie begeer nie die jou beermasse os, esel wat ook al van sal van hom is nie. En mense gaan lieg as 'n so mens arm is, vra my ek weet om te begeer die dinge wat die ander mense het. Jy sê, "Jong, ek wens ek kan dit hê. Hoe kan ek dit tog kry?" En dit is baie baie gevaarlik. Um dat hierdie weelde van die wêreld al het, jy dit in jou hart so trek dat jy nader aan daaroor begin dink oor wat jy kan doen om dit te bekom. En dan begin jy sommer te dink oor verkeerde dinge wat jy kan doen om dit te bekom. En jy begin te fantasieer daaroor. En waar begin die sonde tog? Is mos maar hier in ons ou verstuintjies. Is dit nie waar nie? So ja, um, ons moet versigtig wees. Um waar ons ons harte gaan laat wortel skiet. En daarom is dit belangrik om tyd saam met God te spandeer in die woord en op ons knie in verhouding met die Here, dat ons fokus kan wees in die hemel en ons fokus nie moet wees op hierdie dinge van die aarde wat ons nou kan makastig kort nie. Want ons weet as ons iets moet hê, sal die Here dit vir ons gee. Hy gee vir ons wat ons nodig het, maar die hart kan so maklik ontevreder raak en la ons het pas op daaroor. Die volgende vraag. Tweede vraag behalwe om tienden te betaal, watter praktiese dinge kan ons doen om ons te help om seker te maak dat ons nie deur die dinge van die wêreld vasgevang word nie. Wel, praktiese dinge wat gedoen kan word behalwe nou die betal van tienden, is om die armes te help met dit wat ons ekstra oor het of om ander bedieninge te help is s's SSL. Miskien dis miskien 'n goeie idee om as al IC ekstra oor is, miskien vir 'n bediening soos SSL 'n uh, 'n bydra te stuur. Dit kan toch iets kare doen, hè? Um uh, uh, dit kan nie die koninkryk van God bevoorder, reg? So ja, gesels met die kom, met, saam met my in die kommentaar en dink, gesels bietjie met my oor uh, watter praktiese dinge is daar wat 'n mens kan doen? wat gaan seker maak dat ons nie deur die dinge van die wêreld vasgevang word nie. Dis nou bo behalwe die betaling en offergawe wat ons uh nadelik gereeld gee. Vraag 3: Wat sal met jou in die toekoms gebeur indien jy sekerlik nie meer kan koop of verkoop nie, omdat jy deel van hulle is wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. Hoe goed sal jou geloof vaar? Ja, dit hang af van hoe goed my geloof nou vaar. Want God toets ons geloof. Nie toetsate moet kyk wat ons doen nie. Toets in die sin dat soos wat ek na die gym sal gaan en my spiere oefen. Die Here oefen ons geloof in die klein dingetjies wat hy aan ons toevertrou. Soos die gee van 10de. Al is dit partykeer ons laaste geld om hom te vertrou dat hy sal voorsien. As ons dit kan bekom vandag in die klein dingetjies, wanneer daai dag gaan kom kan ons verseker wees. Al kan ek koop of verkoop nie. Al word my huis onder my uitgevat, God sal voorsien. Wat ek in my lewe gesien en ervaar en ek weet God is getrou. Maar ons gaan dit nie weet nie. Ons gaan nie daai ervaring hê as ons nie dit gaan toepas en God vertrou en wil God gee wat hom toe kom nie. Geseels asseblief wat ons in die kommentaar gedeel het hieronder. Baie dankie vir almal van julle wat so gereeld inskakel, die duimskoot knopie druk, te deel met ander en wat vir ons bid. Baie dankie ook vir die van u wat 'n bydrae maak. Ons waardeer dit regtig baie. Onthou vraag 2. Ehm um, watter praktiese dinge kan ons doen om ons uh, te help om seker te maak om ons nie deur die dinge van hierdie wêreld vasgevang te word nie. Daar een van hulle is gee 'n donasie vir SSL. Dit sal goed wees. Kom ons lê dit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les. En dankie, Hemelse Here, dat U vir ons so goed is. Here, het ons in ons lewens kan terugkyk en sien U is getrou. Ek kan weet, Here, maak saak wat oor die wêreld kom hier. U sal ons omsien, want U is getrou. Dankie Vader dat ons vertrouend ons hoop in U kan wees. Want Here, ons kan op niks anders in hierdie wêreld staatmaak nie. Geen mens, geen organisasie nie. Op U alleen. En dankie daarvoor, Here, want ons weet U is getrou. U is lief vir ons en dit wat U vir ons voorhou. Ewelse Vader, is soveel meer as wat hierdie wêreld ons ooit kan gee. Seën elkeen van ons, Here, asb. dat ons vertroue 100% in U sal wees in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se regte seën.